Goeiemôre familie, vriende. Namens myself en ook die kerkraad, ons innige meegevoel teenoor julle in die tyd van groot beproewing. Dit is ons gebed dat die Here vir julle sal bemoedig en sal vertroos deur sy Heilige Gees. 2 Korintiërs 1:3 sê, ons kan die Here God loof en prys. Hy is die Vader van ontferminge, die God wat in elke omstandigheid moed gee en ons bemoedig. So dit is ons gebed dat die Here ook vir julle in hierdie tyd van groot hartseer, dat die Here vir julle sal bemoedig, ook deur sy woord en deur sy Gees. Kom ons bid net saam. Vader, ons is hier vergader op u goddelike bevel. U het dit so beskik om 'n geliefde van ons weg te neem op hierdie bestemde tyd. Ons wil vir u dankie sê, Vader, vir Kokie se lewe. U het vir haar 'n lang lewe gegee en ons is so dankbaar. Dankbaar vir die feit dat ons haar ook kon ken het en die diep spore wat sy ook getrap het hierin van Starensrus. Vanoggend neem ons nou afskeid van Kokie en bring ons 'n laaste eer aan haar. Ons bid, Here, dat u ons sal vertroos, dat u ons sal versterk, ook in die eensame weke en maande en jare wat voorlê. En dankie vir die mooi herinneringe wat ons altyd van haar kan koester. Ontmoet ons dan nou deur u woord en deur u Heilige Gees en gee vir ons vrede in ons hart. Ons bid dit met danksegging in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Kom ons staan, dan sing ons 'n lied saam. Dit is ook 'n gunsteling lied van Kokie. So kom ons staan, dan sing ons hierdie lied hartlik saam. See a river the heart and living fire. Ye see was taken away, for sorrowful rain on Zion.
Ja, dit is wonderlik om te weet dat die Here Jesus Christus gelei en gesterf het aan die kruis van Golgotha om die dood vir ons te oorwin, en daarom kan ons as gelowiges ook uitsien na die ewige lewe in die Vaderhuis, want in Christus Jesus is ons meer as oorwinnaars. En dit is ook ons troos dat ons kan weet, Kokie het geglo in Jesus Christus as haar persoonlike verlosser en saligmaker. Ek lees vir ons uit 2 Korintiërs hoofstuk 4, daarvan af vers 16. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie, juis as gevolg van die feit dat Jesus vir ons gelei en gesterf het aan die kruis. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarkry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. Nou ons weet, Kokie het ook maar swaar gekry in hierdie lewe hier en nou, maar dit het ook vir haar nou uitgeloop op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare dinge. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in hierdie tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is, verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy Gees gegee. Wonderlik om te weet dat die Here deur sy Heilige Gees ons ook voorberei wanneer ons nou die dag tot sterwe kom, wanneer ons afstand doen van hierdie liggaam, hierdie tydelike lewe hier op aarde, en so die Here ook deur sy Heilige Gees vir Kokie voorberei vir hierdie oorgang na die ewige lewe in sy Vaderhuis. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat, solank ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is vol moed en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. En so het Kokie ook gevoel, sy het uitgesien daarna om afstand te doen van hierdie liggaam. Maar of ons nou hier woon of daar woon, ons het net een wens, en dit is om te lewe soos wat hy dit wil. Ons moet immers almal voor die regte stoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Tot sover ons skriflesing. Nou, ek praat vanoggend met julle oor die tema, waar is Kokie dan nou? Waar is Kokie nou? Nou, ons weet Kokie het vir die Here Jesus geken, en daarom is dit 'n legitieme vraag om te vra, waar is Kokie nou?
So daar is verskillende opvattings en persepsies oor waar die afgestorwe gelowiges hulle bevind. Nou een so leerstelling is die leer van die reïnkarnasie of sielsverhuising, wat wil sê na mense dood, dan verskyn jy in 'n ander liggaam, dan lewe jy voort in 'n ander liggaam. Dis natuurlik 'n valse leerstelling. Dan is daar ook die teorie van totale vernietiging of uitblussing, dat as jy die dag sterwe, dan is jy nou dood vir ewig en vir altyd. Daar is geen lewe na die dood nie. As geen verdere bestaan moontlik nie. Dit is natuurlik ook 'n valse leerstelling. Dan is daar die leerstelling van die siele slaap. Sommige mense sê dat wanneer jy nou die dag sterwe, dan gaan jy in 'n toestand van bewusteloosheid in, en eers by die wederkoms van die Here Jesus Christus, dan gaan 'n mens opstaan met 'n nuwe verheerlikte liggaam, en dan gaan jy na jou ewige bestemming toe. Dit is ook nie 'n Bybelse leerstelling nie. Interessant, die ou Romeinse Katolieke leerstelling van die vage vuur, hulle het gesê as 'n gelowige sterwe, dan gaan hy eers vir 'n korter tydjie na die vage vuur toe, om daar boete te doen vir sy sonde, en die naasbestaandes kan intussen tyd bid vir daardie gelowige, dat daardie gelowige miskien gouer uit die vage vuur kan kom, en dan gaan die gelowige na sy of haar bestemming. 'n Ander leerstelling is dat wanneer ons die dag tot sterwe kom, dan gaan almal van ons na die doderyk toe. En daar leef ons buitekant ons liggaam ten volle in die doderyk. En dit is ook nie heeltemal die waarheid nie. So die waarheid wil ons nou weet, wat sê die Bybel vir ons? Waar is Kokie as 'n gelowige? So kom ons kyk wat sê die Bybel. Nou die eerste ding wat ons moet weet is, waar is Jesus Christus dan nou? Ons weet, Jesus het gelei en gesterf aan die kruis van Golgotha, toe het hy opgestaan uit die dood, toe het hy opgevaar na die hemel, en hy sit aan die regterhand van God, die Vader. So Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker, hy is in die hemel. En dan, die wat in hom geglo het, is dan vanselfsprekend ook in die hemel. 2 Korintiërs 5 vers 8, ons het dit nou gelees, ons is vol moed, en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat, en by die Here gaan woon. So afwesigheid van die liggaam, wanneer ons die dag tot sterwe kom, afwesigheid van die liggaam beteken lewende teenwoordigheid by Jesus Christus in die hemel. Dit is wat Paulus ook leer in Filippense 1 vers 21 tot 22 sê hy, om te lewe is vir my Christus, om te sterwe, sê hy, is vir my 'n wins. Wat ek moet kies, weet ek nie, ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. So Paulus bely, sê ook, as hy die dag tot sterwe kom, is hy met Christus, is hy by Christus in die hemel. So wanneer 'n gelowige die dag tot sterwe kom, gaan daardie gelowige nie na die doderyk nie, soos wat die Ou Testamentiese gelowiges geglo het nie. Tussentyd het Jesus gelei en gesterf aan die kruis, oorwinning behaal oor die dood. So wanneer 'n kind van die Here die dag tot sterwe kom, gaan daardie persoon hemel toe. Is daardie persoon by Jesus Christus in die hemel. So ons kan weet, Kokie is op hierdie oomblik by Jesus Christus in die hemel. Sy is nie hier in hierdie kus nie. Dit is ook wat ons leer in Lukas 23 vers 43, dit gaan in daardie gedeelte
oor die misdadiger wat saam met Jesus gekruisig is, en toe die Here Jesus mos vir hom gesê, dit verseker ek jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. So die Here Jesus sê vir die misdadiger aan die kruis, twee dinge. Jy gaan saam met my wees, jy gaan by my wees, jy gaan saam met my wees, en jy gaan saam met my wees in die paradys. En nou ons weet die paradys is in die derde hemel, ons kry die sterrehemel, die wolkehemel, dan kry die wolkehemel, die atmosferiese hemel, dan kry ons die tweede hemel, die sterrehemel, en dan kry ons die derde hemel, die woonplek van God, en dit is waar die paradys is, in die derde hemel, in die woonplek van God. Dr. Jack J. Miller skrywe in sy boek, Die lewe na die dood, skrywe hy sê, die paradys waar die onliggaamlike en afgeskeie geeste van die ontslape verlostes verkeer en waar saligheid en vreugde beleef word, is dus reeds 'n bestaande gedeelte in die hemel, die voorportaal, een van die baie woninge in die huis van die Vader. So 'n afgestorwe gelowige is in die voorportaal van die hemel en een van die baie woninge in die huis van die Vader. En dit het ons ook gelees in 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 3. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, 'n tentwoning bestaan is, as dit afgebreek word, dat ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is nie 'n woning wat deur mense gemaak is nie, maar deur God. So Kokie bevind daar in die Vaderhuis, in die voorportaal van die hemel, een van die baie wonings in die huis van die Vader. Ek wil net nog 'n vers lees, Openbaring 6, vers 9 tot 11. Let daarop wat hier staan, hierdie toneel speel af in die hemel. Dit is nie op aarde nie, dit is in die hemel. Toe die lam die 5de seël oopmaak, het ek onder die altaar is in die hemel voor die troon van God, het ek onder die altaar die siele gesien van die mense wat doodgemaak is, omdat hulle aan die woord van God en aan die getuienis van Jesus vasgehou het. Luister wat staan hier. Hulle het hard geroep, hulle lewe buitekant die liggaam, in die teenwoordigheid van Jesus Christus in die hemel, leef hulle. Hulle het hard geroep, hoe lank nog, heilige en getroue heerser, wanneer voltrek u die oordeel en wreek u ons dood op die bewoners van die aarde? Aan elkeen van hulle is daar 'n lang wit kleed gegee, en daar is vir hulle gesê, daar word met hulle gepraat, om nog 'n klein rukkie te wag, totdat hulle mededienaars, hulle medegelowiges, wat net soos hulle ook doodgemaak gaan word, almal daar is. So, Kokie is buitekant haar liggaam, maar sy lewe buitekant haar liggaam, leef sy in die teenwoordigheid van Jesus Christus, in die paradys, in die derde hemel, die voorportaal van die hemel. Dit is waar sy haar bevind. Lukas 20 vers 38 sê, God is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes. By hom leef hulle almal. Wanneer ons die dag tot sterwe kom, leef ons buitekant die liggaam, in die wonderlike teenwoordigheid van Jesus Christus in die hemel. Dit is die Bybelse boodskap, daar is geen twyfel daaroor nie. 'n Dominee Herman Kolbrugge het in die 19de eeu so oor die dood geskryf.
Hy sê, wanneer ek sterwe, maar ek sterwe eintlik mos nie meer nie. En iemand vind my skedel, laat hierdie skedel dan aan die wat nog lewe verkondig. Ek het geen oë nie, nogtans sien ek hom, Jesus Christus. Ek het geen brein of verstand nie, nogtans ken ek vir Jesus Christus. Ek het nie lippe nie, maar nogtans soen ek hom. Ek het geen tong nie, nogtans prys ek hom saam met almal wat sy naam aanroep. Ek lê hier buite in 'n begrafplaas, nogtans is ek in die paradys. Alle lyding is vergete. Dit is wat sy groot liefde vir ons gedoen het, toe aan die kruis van Golgotha vir ons gesterf het. Hy het vir ons oorwinning behaal oor die dood. Iemand anders, 'n anonieme persoon, het soos volg oor die dood geskryf. Die persoon sê, hoe sal dit wees om aan wal te stap en te vind, dit is die hemel. Hoe sal dit wees om aan 'n hand te vat en te vind, dit is Jesus se hand. Hoe sal dit wees om vars lug in te asem en te vind, dit is hemels. Hoe sal dit wees om 'n nuwe besieling te ervaar en te vind, dit is onsterflikheid. Om uit te vind, jy styg uit bo die sorge, die eensaamheid en die geswoeg van hierdie aarde, en om in ongerepte kalmte wakker te word en te vind, dit is onbeskryflike heerlikheid. Dit is wat Kokie beleef het, toe sy verlede Saterdagoggend om 9:00 haar laaste asem uitgeblaas het, het sy beleef hierdie heerlikheid van die ewige lewe in die Vaderhuis. Daar word ook 'n storie vertel van 'n Skotse dokter, 'n geneesheer, wat daar by die sterfbed van sy goeie vriend gesit het. En sy goeie vriend vra toe nou vir hom, maar jy is nou 'n geleerde, en jy is nou 'n geleerde gelowige, jy's 'n mediese dokter. Vertel bietjie vir my, hoe sal dit wees nadat ek dood is? En die dokter het so bietjie gesit en gedink, hy weet nie eintlik wat om te sê vir sy vriend nie. En toe hoor hy, hulle albei hoor 'n gekrap aan die voordeur. En die dokter sê vir sy vriend, jy het mos daardie gekrap aan die voordeur gehoor? Hy sê ja. Hy sê wel, dit is my geliefde hond. Hy was nog nooit hier binne in jou mooi huis nie. Hy weet nie hoe dit lyk hier in jou huis nie. Maar hy wil graag binnekom, want hy wil by my wees. En so is dit na die dood. Jy weet nie hoe dit gaan wees nie. Dit gaan wonderlik wees om in die Vader se woning te wees, om by hom te wees. Maar jy wil sien toe gaan, omdat Jesus daar is. Dit gee vir jou hoop. En dit is ons wonderlike troos ook vandag, om te kan weet dat Kokie nou in die wonderlike teenwoordigheid van die Here Jesus in die hemel is, en dit is ook vir haar genoeg. So waar is afgestorwe gelowiges na die dood? Hulle lewe buitekant die liggaam, in die wonderlike teenwoordigheid van Jesus Christus in die hemel. Maar dit is nou gelowiges. Alle mense wat sterwe gaan nie hemel toe nie. Die wat nie vir Jesus aanvaar as 'n verlosser en saligmaker nie, hulle het nie oorwinning oor die dood nie. Hulle gaan na die doderyk en wag dan vir die wederkoms van Jesus Christus, en dan vir die
oordeelsdag, en dan word hulle uitgewerp in die buitenste duisternis, in die ewige poel van vuur. So die vraag is, hoe lewe ek en jy? Is jou saak met die Here Jesus reg? Ja, vir Jesus in die geloof aanvaar as jou persoonlike verlosser en saligmaker. As hierdie graf vandag vir jou gegrawe sou wees, sou jy in vrede sterwe, sou jy die ewige lewe in die koninkryk van God beerwe. Daarom wil ek vir jou oproep, as jou saak met die Here nog nie reg is nie, moenie langer uitstel nie. Die lewe is tydelik, die lewe is kortstondig. Maak jou saak met die Here reg. Ons troos is vandag, Kokie is veilig by haar Vader in die hemel. Sy is soos 'n eregas ontvang, sy word met hartlikheid oorlaai. Sy het geen pyn, lyding, smarte, leed meer nie, maar ewige vrede, vreugde en rus. En dit gun ons vir haar, na 'n moeilike lewe hier op aarde. So ons gun dit vir haar. Ons is dankbaar vir ons verlosser in Christus Jesus, en vir die feit dat Kokie ook by Jesus in die hemel is. Amen. Hemelvader, ons kan nie anders as om vandag net vir U dankie te sê vir die verlossingsboodskap van die kruis nie. Dankie Here Jesus dat U plaasvervangend in ons plek vir ons gelei het aan die kruis, sodat die wat in U glo verlossing kan ervaar, vergifnis van sonde kan ervaar en die gawe van die ewige lewe kan ontvang. Ons is so dankbaar vir U genade en U liefde in ons lewens, dat ons kan weet, ons behoort aan U. Ons het hierdie innerlike vreugde en vrede en blydskap in ons harte. Vader, ons dank U ook vir ons geliefde Kokie, dat U ook vir haar genadig was, en dat sy ook aan U behoort. Ons bid nou, Here, dat U die Heilige Gees so sal werk in elkeen wat nog nie vir Jesus ken, as 'n persoonlike verlosser en saligmaker nie, wat nie geloofsekerheid het nie, wat nie hierdie vrede in hulle harte het, dat sy die dag sterwe, dat hulle hemel toe sal gaan. Ons bid, Vader, dat U die Gees vir hulle nader sal trek, dat U vir hulle ook die geloof in Jesus Christus sal gee. Vader, ons bid nou, wees met hierdie bedroefde familie, onderneem vir hulle, vertroos vir hulle, soos net U alleen kan vertroos. Maak hulle bewus van U liefde en U nabyheid, elke oomblik van elke dag. Dankie dat ons dit kan vra in Jesus se naam, met die wete, U is 'n waarmaker van U woord. U sal hulle nie teleurstel in U verwagting nie. Ons loof en ons prys U naam daarvoor. Amen. Kom ons staan, dan sing ons nog 'n lied, en dan gaan ek vra vir Swys om vir ons die bedankings te kom doen.
Ek lees vir ons kom maar vorentoe, Swys. Ek lees vir ons die begrafnisbrief. Dit het ons hemelse Vader behaag om Kokie in die rype ouderdom van 86 jaar van ons weg te neem. Sy sal altyd onthou word vir haar blymoedige geaardheid en skerp humorsin eie aan haar. Sy het 'n vol lewe gelei en ons dank die Vader dat sy in vrede sonder pyn by haar geliefde huis van ons weggeneem is. Ons gun haar 'n ewige rus aan die voete van Jesus. Ek gee nou vir Swys geleentheid om bedankings te doen. Goeiemôre almal, kan julle my hoor? En as 'n mens aan die Kokie dink, dan die begrafnisbrief was nou gelees. Dit sê werklik al die tyd van haar lewe was. Daarom wil ons graag dankie sê vir jou vandag. Sê van 'n boodskap wat jy gelewer het. Ons weet dat die lewe hier verlaat, dan is daar 'n wonderlike plek waar en dankie daarvoor. Ons graag die mense wat gereeld met hulle Kokie gekom het, baie dankie sê vir die lekker wat sy kon geniet in die tyd wat dit nou swaar gegaan het. Ons wil nie uitsonderings maak nie, maar ons moet nie besonder dink aan en Male Ingram, Male wat nog die eerste hier was en wat baie alle dinge en wat gevaar het aan. Ons wil ook vir Alice en Alita Korrel en Herbert Carter en die aansien beslede toesnawers en die heel besoeker, baie dankie nou goed aan nog die ander ook. Baie dankie. Dat is altyd lekker dat die Kokie ook gedonder dokter Annelies Bella, Kokie, personeel dat hou en verzorging en dank ook die personeel van die dialyse sentrum, onder andere by name van Marina, Eggie, Julie, Swartwijk,
wat nou nie almal hier is nie, Heidi wat oorsee sit, Frans is ook oorsee, Heidi is ook oorsee, so ongelukkig. Die wat hier is, baie dankie. Dat van ver af kom. Die Here in die besonder wat kom. Dankie vir julle Piet, aansoek. Almal van julle wat 'n bydrae gelewer het, aan se lewe vol. Goed te maak, baie dankie. Wat 10 jaar lank het jy moeilike omstandighede baie dat jy die hele tyd maar jou ma versorg. Daar was 'n tydjie toe sy ouer huis toe gegaan het. Jy moet almal toe kon sien. Dit is nie vir haar nie, sy wil graag by haar huis. En ek dink ons almal wat gedoen het haar en sal weet. Ek het aan my lewe, hele lewe so ver, ek het aan nooit kwaad of opstandig gesien. Altyd by die middag, het altyd drankje gehad en sy kon altyd lekker stuur. Ons is dankbaar daarvoor. Ook Pietro trouwens, wat nou nie hier is nie, sy het in haar tyd ook baie moeite gedoen om die lewe vir die koopie maklik te maak. Ek vra baie dankie aan haar. En dan vir Afbog wat die reëlings gedoen het, baie dankie vir julle Afbog. Vir julle wat daar agter sit almal. Baie dankie daarvoor. Baie dankie vir die voorbereiding en die koor, dis baie mooi. Wat weet het. Vir die ter aarde bestellings wat ook baie. Dan vir Maxie, wat verantwoordelik is vir die laaste versorging van die naby familie, baie dankie. Als goed sal afloop. Baie dankie aan al die kennis, al die swart mense wat gekom het. Elkeen van julle het ook van die koopie geken. Dankie sê, dankie daarvoor die mense. Dankie Swys. Ons wil nou vra vir Liesel. Liesel gaan vir ons 'n liedjie sing. O Heer my God. O Heer my God, as ek in ewig wonder en al die werklik alles aanskou. Die son en maan, die aarde sterre wonder, hoe het elke dag so onderhou. Dan moet ek juig my red, my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klinke saam. O Here, die grote. Ek sien die goud, die bosse weggeklap is. Ek hoor hom fluister, gras is mooi en min. O Heer, die son, verklein die groot vir alles, en die zorgdag na dag vir my. Dan moet ek juig my red, my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klinke saam. O Here, die grote. U maak ons deel van al die grootste werke, ja ons bid, die
Heer, dat die rijk mag komen. En kom nie weer. In heerlijkheid van monden, mag ik volkomen niet eigendom. Dan moet ik mijn ren, mijn God, hoe groot is hoe groot is wanneer die schepping klinkt zang. Baie dankie, Liesel. Nou gaan ons luister na 'n lied, 'n gunsteling lied van Kokie, 'n Adagio. Kom ons luister na hierdie lied.
Nou, dit getuig seker van die heerlikheid en kalmte en vrede wat sy tans ervaar. Ek wil vra dat die draers na vore sal kom. Pieter, Tormalen, Keke, Tormalen, na vore sal kom asseblief. Herman, jy kom maar opstaan, na vore toe kom asseblief. En dan is dit Lianay, kleindogter, Liesel, kleindogter en Heike. Voordat ons na buite beweeg, kom ons staan, dan wil ek net die seën uitspreek, en dan gee ons die naaste familie geleentheid om eers na buite te beweeg. Die begrafnisondernemers moet asseblief ook maar vorentoe kom en kom help. Kom ons staan. Neem net kennis asseblief, ons gaan nou, hier is cupcake en koeldrank vrugtesap, en dan die naaste familie vir die ter aarde bestelling is daar op die plaas, so gaan ons net gou eers sappie drink, en dan vertrek die naaste familie na die plaas toe. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen. Ek kom as help het ons na buite beweeg.